Hallo en welkom by Focus Group. Dis 'n nuwe week. Ons is weer terug hierdie week met 'n volle session. Melissa gaan bietjie met ons kom praat oor Surrounded by Victory. Ek is super opgewonde. Want my gebed regtig, ek sê nou net voor die tyd vir die leaders, dis regtig my gebed dat hierdie prakties in jou lewe sal openbaar vir jou vanaand, dat jy letterlik sal sien hoe jy surrounded is by victory. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie, dat hierdie lig wat die Here vir jou wil bring in jou omstandighede, dat dit net sal explode. So, without further ado, Melissa, take it away. Hallo julle. Wat se naam is my verskriklike voorreg om vanaand se sessie aan te bied. Ek is regtig opgewonde om met julle te share wat God op my hart al vir so lank rukkie druk. En wat ek net actually die screen share, want ons lekker begin. Maar is hy daar? Sien julle hom? Was hy? Okay. So vanaand gesels ons bietjie oor surrounded by. Ek kan sê, dis my regtig. Dis 'n geweldige voorreg vir my om hierdie aan te bied, want dit is 'n principle waar ek so passievol is in lewe. Verstaan, want die oomblik wanneer jy grasp dat jy surrounded by victory is, die oomblik wanneer jy besef that you have victory and that victory is spoken over your life, dan moet jy buckle up because you're going on an adventure. Okay, so lekker, kom ons begin surrounded by victory. So wat se naam, ek is seker een ding waarmee ons almal kan relate, is dat iewerste in jou lewe op 'n stadium het jy al the pressure of something gevoel. Verstaan, en naderhand begin mens voel dat jy stuck is in hierdie pressure wat jy voel, of dit nou is, verstaan, the pressure of succeeding. Jy voel dalk wat 'n naam druk van jouself of van mense om jou, the pressure to succeed, of wat se naam 'n praktiese voorbeeld is, sorry, vang nou iets hier om. Dat hy toe maar, ons het hom. Wat se naam 'n praktiese voorbeeld is, jy sit al druk op jouself om in 'n sekere afdeling van jou lewe te succeed. Dit kan so skoolwerk wees, wat se naam goals wat jy wil accomplish, of self voel jy dalk druk van die mense om jou om daai succeeding aspect in jou lewe te voltooi. Of the pressure of approval, verstaan, as jy rondom mense is, dan voel jy stuck in hierdie constant overthinking van, is ek besig om reg te reageer? Is ek besig om die regte dinge te sê? Het ek die regte klere aan? Verstaan, al hierdie rande chill wat deur ons kop gaan, bloot omdat ons daai approval by mense soek, omdat ons deur mense accept wil word. Of jy voel dalk stuck in the pressure of your past. Verstaan, jy dra dalk wat se naam shame en guilt in jou lewe, van dinge wat jy lank terug in die verlede hoeka tyd gedoen het, of selfs 'n rukkie terug, verstaan, jy is dalk die hele tyd gekonfronteer met hierdie gedagtes van, yes, maar ek het dit gedoen, of is hierdie nou te erg, van hoe of self the pressure of change, en ek dink change and things you cannot control gaan bietjie saam in een, maar verstaan, daar gebeur dalk dinge in jou lewe wat jy met alles in jou hart wens jy kan verander, verstaan, dinge wat jy nie kan beheer nie, dinge wat werklik net seer in jou lewe veroorsaak, wat jy net kan wens, okay, maar miskien as ek dit anders te gesê het, of miskien as ek dit anders te gedoen het, of miskien as hierdie situasie nooit gebeur het nie, dan sal my lewe nou so radikaal anders gewees het, verstaan, stadig maar seker val ons onder hierdie trap van pressure and pressure and pressure, self being who you think you are supposed to be. Ek dink ons elkeen het 'n prentjie in ons kop van wie ons dink ons veronderstel is om te wees, en daagliks streef ons om aan hierdie prentjie te voldoen, maar naderhand voel dit op oomblikke too much, verstaan, jy wil dalk 'n fitness junkie word, jy's in vir die ding, maar maak nie saak hoe hard jy oefen of hoe gesond jy eet nie, verstaan, jy kom net nie by hierdie prentjie van wie jy wil wees uit nie. En stadig maar seker val ons almal in the pressure of coping through life, verstaan? In plaas van leef, probeer ons cope. Ons probeer net cope tot die volgende seisoen of tot die volgende ding. Verstaan, solank ek net deur hierdie eksamen kom, dan gaan dinge beter raak. Of solank ek nie deur hierdie season druk, gaan dinge beter raak. As ek uit hierdie huis uitkom, as ek uit hierdie omstandighede uitkom, as ek uit hierdie situasie uitkom, gaan dinge beter word. En stadig maar seker
cope ons net deur lewe. Maar die ding is, you were never made to cope. You were made to live. Verstaan die feit dat ons elkeen op hierdie aarde is 'n geskenk. Al voel dit baie keer nie so nie, al voel dinge meer chaoties as geskenke reg in ons lewe. You were made to live and to live in abundance. Maar ons raak so vasgevang deur die neiging dat ons deur lewe moet cope, dat ons eers hierdie dinge moet regdoen of hierdie dinge moet die woord achieve, dat ons eers hierdie ding moet regkry en in plek kry. Dat ons lewe verby ons gaan en ons kom by 'n plek waar ons werklik net wonder, maar wat is die doel van al hierdie? And that is what happens when we fall into the trap of coping. Maar die ding is, you were made to live. But why? Why were you made to live? Why are you on this earth? Hoekom kan jy nie net deur hierdie lewe cope en deur hierdie dinge gaan soos wat elke ander mens gaan nie? You were made to live because you are surrounded by victory. Daar's 'n destiny oor jou lewe gespreek wat hierdie lewe in elke manier gaan probeer jou van af wegruk. But there is a truth and there is a promise spoken over your life. En die oomblik wanneer jy dit snap, die oomblik wanneer jy besef dat you are surrounded by victory, dat jy geroep is om in victory te loop, dan things raak 'n bit lekker. Dinge raak 'n bietjie rof en exciting en adventurous, alles in dieselfde plek. But you realize that you are surrounded by victory. Nou wat sou weer voor ek vir Jesus geken het. Wel ek het nog altyd van Jesus geweet, maar ek het nooit geweet mens kan verhouding met hom hê nie. Ek het nooit geweet verstaan wat se naam that God calls us to be in a loving, living relationship with hom. En daai oomblik het vir my in 2019 gekom. Verstaan die Here het my kom wys dat hy verhouding met my wil hê. Hy wil hê dat ek moet in lig loop. Hy wil hê ek moet in sy liefde loop. Hy wil hê ek moet grasp wat beteken dit om in sy ware liefde en sy ware destiny oor my lewe te loop en hoe ek daai liefde en daai destiny en daai verstaan alles wat hy in my implementeer uit kan leef na ander. En stadig maar seker, iewerste in my lewe het ek gesnap, maar voor ek saam met Jesus hierdie pad gestap het, verstaan, voor ek saam met Jesus gejourney het deur hierdie lewe, voor ek saam met Jesus lewe gedoen het, was ek besig om in donkerte te leef. Verstaan, ek was besig om deur lewe te gaan blind sonder dat ek besef ek blind is. En dit is die belofte wat God oor ons elkeen spreek. Verstaan, Jesaja 9 vers 2 sê, the people who walk in darkness will see a great light. For those who live in a land of deep darkness, a light will shine. Dis wat God in jou lewe wil bring. Hy wil vir jou lig bring, hy wil vir jou vrede bring, hy wil vir jou hoop bring. In your land of deep darkness, he wants to come and ignite a light. En die ding van hierdie lig wat konstant in jou lewe brand, die oomblik wanneer hy aangesteek word, is daar niks, maar niks, wat daai lig kan uitdoof nie. John 1 verse 5 sê, the light shines in the darkness, and the darkness can never extinguish it. Never extinguish it. 'n ander wat is nou 'n ander weergawe van dieselfde vers sê, and this light, skiet, laat ek net herdering skryf want ek kan niks sien. Okay, this light never fails to shine through darkness. The light that darkness could not overcome. That is the light Jesus promises to you. Die oomblik wanneer jy Jesus in jou hart toelaat, word daai vlammetjie, word daai lig in jou hart ignite, and nothing, no matter what you face, maak nie saak wat na jou kant toe gegooi word nie, daai lig, darkness cannot overcome it. Okay. So vroeër die jaar het Bethel in Suid-Afrika kom optree en as jy nie weet nie, Bethel is 'n worship band wat verskriklike goeie songs van God se hart afskryf en ek het die voorreg gehad om hier by hierdie optrede by hierdie worship event te wees. En dit was amazing geweest, dit was regtig 'n ervaring geweest, maar daar's 'n spesifieke oomblik wat vir my uitgestaan het, 'n oomblik wat God so radikaal met my hart kom praat het dat verstaan dit precious vir my was en ek wil hê, soos wat ons deur die Zoom gaan, soos wat ons deur die sessie gaan, hê hierdie prentjie in gedagte, hê hierdie, verstaan hierdie, dis 'n kort videoetjie, ek gaan hom gou vinnig speel, maar hê hierdie video, hierdie, wat se naam, hierdie moment in gedagte. En ja, kom ons speel hom gou, dan vat ons hom van daar af.
Okay. Soos ek gesê het, 'n kort videoetjie waar julle vang die prinsip, né? Daar waar ons gestaan het, dit was nag gewees. Dis 'n feit. Dit is proven, it is logical. Daar waar hy gestaan het, dit was nag. As jy in die lug gekyk het, dit was donker. En ja, daar was die lig van die verhoog gewees. Verstaan, dit was 'n baie skerp lig en jy kon hom duidelik sien. Maar mens kon regtig anders as dit glad nie veel sien nie. Soos ek kon nie die mense 3 rye voor my of agter my sien nie. Ek weet nie of dit net was omdat ek nie my bril gedra het nie, maar verstaan vir my in daai oomblik was dit donker gewees. En wat se nou, daar was 'n oomblik gewees wanneer almal hulle liggies begin skyn het en ewe skielik kon ek die mense in die middel sien, verstaan? Ek kon die mense daar deur ver agter sien en ek kon nie elke silhouet van 'n mens uitmaak. En in daai oomblik kom deel die Here net kom herinner my van hierdie konsep van surrounded by victory. Verstaan, daar waar ek gestaan het, I was in the midst of a real utter darkness. Dit was donker, dit was nag gewees. But there where I stood, I was surrounded by light. Die oomblik toe daai liggies begin oral te skyn het, was dit asof iemand 'n verstaan daai wat is daai paviljoenligte aangesit het? Jy kon alles gesien het. There where I stood, I was surrounded by light. En dis hoekom ek jou nou die vraag verstaan, nie fisies nie, nie waar staan jy nou fisies of sit jy nou fisies nie, but where are you standing in your life? Waar staan jy in jou gedagtes, in jou hart? Are you standing in a pit of defeat? Or are you standing in the victory that God has spoken over your life? Verstaan, ek wil daai sin bietjie skommel en ek wil sê, are you standing in your pain? Are you standing in your guilt? Verstaan, is jy so besig om te staan in dinge wat met jou gebeur het, die seer daarvan, verstaan, struggles waarmee jy besig is om te face, are you so busy standing in that jy heeltemal vergeet, dat jy heeltemal miskyk, die victory wat God oor jou lewe gespreek het. En die ding is, jou pyn is valid. It really is valid. But so is the victory God has spoken over your life. Ephesians 5 verse 14 sê, for the light makes everything visible. This is why it is said, awake, O sleeper, rise up from the dead, and Christ will give you light. Soos wat ek nou vir jou gesê het, verstaan, die pyn, die seer wat jy het, is valid, is real, but so is the victory God has spoken over your life. Over your life. So is die victory wat God oor jou lewe gespreek het. It is just as valid. But the thing is, you have to choose where you are gonna stand. Gaan jy anders staan in die put van defeat, in die put van donkerte, in die put van hierdie oorweldigende gedagtes wat so konstant jou mind in spook, ek wil sê hond het, maar verstaan daai gedagtes wat konstant in jou mind spook, gaan jy anders daar staan, or are you gonna choose to stand in the victory that God has spoken over your life? Want hier's die ding, you were not made to stay in the pit of defeat. Jy is nie gemaak om in jou seer te bly nie. Jy is nie gemaak om te bly in die seer van dinge wat met jou gebeur het of nog met jou gaan gebeur nie. Because there is a victory spoken over your life by the one who created the heavens and the earth. En die ding is, as jy in donkerte staan, if you are surrounded by darkness, you are blinded, because that's the thing about darkness. It makes you blind. And when you are surrounded by darkness, you can't see the beauty that He has surrounded you with. Jy kan nie die hoop sien nie, jy kan nie die liefde sien nie, jy kan nie die peace sien nie, want jou mind is so gefixated op jou pyn, jou mind is so gefokus op hierdie pyn, hierdie seer wat jy verstaan deur moet face, dat jy niks van sy goedheid in die situasie kan raak sien nie, because that's the thing about darkness, it makes you blind. Maar wat doen ons? Wat doen ons om uit hierdie pyn, om uit hierdie put van defeat te doen? Wat moet ons prakties in ons lewe doen om ons mind te shift van hierdie seer wat ons ervaar, om hierdie om ons minds te shift van die konstante overthinking wat ons ervaar? And that is quite eenvoudig. Focus. Where is your focus?
Nou, was se naam een van ons mentors en awesome leaders vir Eksterde. Eksterde is was se naam 'n nuwe winsgewende organisasie wat elke vakansie jeug en kinderkampe hou vir die jeug van Suid-Afrika om basies vir hulle te wys wat dit beteken om verhouding met Jesus te hê. Maar ja, een van ons awesome leaders en mentors daar het eendag 'n input session met ons gedoen en sy het hierdie konsep van fokus so uitgepak en sy het iets gesê wat ek weet maar die res van my lewe sal dra en dit is where your focus goes, your life will flow. Met ander woorde, daar waar jou fokus is, dit gaan die roete en die rigting van jou lewe bepaal waantoe jou lewe op pad is. En ek wil vir julle 'n versie lees. Hy's nou nie in die slides nie want hy was bietjie van 'n last minute addition gewees. Maar John 8 vers 12 sê, Jesus spoke to the people once more and said, I am the light of the world. If you follow me, you won't have to walk in darkness because you will have the light of life. Met ander woorde, as jou fokus by die light of life is, as jou fokus by die Here is, dan gaan jou rigting en jou roete na daai na daai light toe flow. Verstaan? As jou fokus is daarso waar Jesus wil hê jy moet wees, dan gaan jou lewe soontoe flow. Maar as jy so konstant gefixated op jou seer en jou pyn is, moet my nie verkeerd verstaan nie, dit is valid. But if your focus is there the whole time, gaan jou pyn en jou seer en die dinge wat met jou gebeur het, die roete en die rigting van jou hele lewe bepaal. En jy gaan keuses maak en besluite maak wat gebaseer is op die emosies wat daai pyn in jou lewe kom vestig. That is why we say, your focus goes where your life will flow. As jy op Jesus se lig in jou lewe fokus, dan gaan daai lig die roete en die rigting van jou hele lewe bepaal. En dit gaan jou lead in die destiny in dit gaan jou lead in die destiny waarvoor God jou geroep het. Okay. So, what do you choose to follow? Wie gaan jy kies om te volg in hierdie? Are you going to choose to follow your pain or are you going to choose to follow the light that wat is die woord? Daar's 'n dramatiese woord daarvoor. The light that overwhelms your darkness. Verstaan? Are you going to choose to follow the light? Or are you going to choose to focus on the light that overwhelms your darkness? Because that will bepaal the rigting en die roete of your life. Nou, wat se naam so 'n week of 2 terug die kom gesels die Here met my in 'n droom. Nou, dit gebeur nie baie nie, die Here gesels regtig nie baie met my in my drome nie, maar wanneer hy doen, is dit gewoonlik iets weird. Dit is 'n interessante ervaring. Maar verstaan, dit is gewoonlik iets vir my om te grasp binne, dit is gewoonlik iets vir my om te leer en te ervaar. En in hierdie droom staan ons in 'n straat. Nou, dit was in dieselfde konsep van die Exerde kampe. Voor elke kamp is daar leieropleiding. Dan word daar verskriklik baie in ons invest en verskriklik baie vir ons geleer. Wat ons nie net op die kamp help nie, maar wat ons vir ons hele lewe help. Verstaan, dis principles wat in ons implementeer word om ons regtig vir die res van ons lewe te help. En in hierdie droom is ek toe nou in daai konteks. Ons staan op 'n straat, ons is nie by die fisiese kampterrein self nie, maar ons het in 'n straat gestaan. En die straat was regtig kalm en rustig en alles was okay en chilly gewees. En toe ewe skielik ontplof hierdie straat van vrede in chaos. Verstaan? Als waar daar 'n kar kon wees, was daar 'n kar. Trokke jaag verby, daar skree 'n frikkie en nagel 'n ander tannie. Verstaan, dit was absoluut 'n chaos gewees. Jy het nie geweet waar om te fokus om te luister, waar om te vat of te los nie. En een van die leiers in daai oomblik skree toe, focus on the Tokyo Drift. En ek weet nie of julle al wat se weer van Tokyo Drift gehoor het nie, maar is een van 'n liedjie, as jy hom op YouTube gaan luister, gaan jy weet jy het hom al gehoor. Maar gewoonlik by die liedjie sit hulle hierdie karre wat jaag en donuts gooi en al die goeders. En in die droom is dit daar de 2 of 3 karre wat sulke donuts in die middel van alles gooi. En die alles net soos focus on the Tokyo Drift. If you're not gonna focus, you're gonna miss it. Dit was verskriklik, maar wat ek het gedoen in die pos. Ek kan nie so pos, ek weet nie. Maar wat se weer
in daai droom grasp ek toe hierdie konsep, want in daai oomblik van my lewe was ek besig om weer baie seer te verwerk, en ek het nie verstaan wat die purpose of hierdie seer was nie, ek het nie verstaan wat die purpose van hierdie event was nie. Toe kom deel die Here met my hierdie in my droom, if I'm not gonna fix my focus now, I am going to miss it. Don't miss it. Daar waar jy is in jou seer, daar waar jy is in jou pyn, daar waar jy is in die guilt en die shame van dinge van jou verlede, verstaan, as jou mind die hele tyd daarop gefixated gaan wees, then you're gonna miss it. So get your focus right. Fixate your mind on the light that He wants to use to overwhelm your darkness. Don't miss it. Okay. So, okay. John 16 verse 33 say, and everything I've taught you is that so that you can have peace, so that the peace which is in me will be in you, and will give you great confidence as you rest in me. For in this unbelieving world you will experience trouble and sorrows, but you must be courageous. For I have already conquered this world. Dit is nou Jesus hierso wat praat. En wat se naam dieselfde Jesus wat hierso praat is dieselfde Jesus wat in jou lewe. Verstaan? He says that he has already conquered this world. So if he that says this is in you, then that means that you are a conqueror. Okay, so Romans 8 verse 37 say, yet even in the midst of all of these things, we triumph over them all. For God has made us to be more than conquerors, and his demonstrated love is our glorious victory over everything. You are a light in the midst of darkness. Matthew 5 verse 14 says, you are the light of the world, like a city on a hilltop that cannot be hidden. And you are surrounded by victory. Deuteronomy 20 verse 4 say, for the Lord your God is going with you. He will fight for you against your enemies, and he will give you victory. You have victory. You are a conqueror. You are a light in the midst of darkness, and you are surrounded by victory. But what is our victory? Wat gee ons die reg om te sê dat ons victory het in 'n wêreld vol trouble and sorrow? Verstaan? What gives us the right to say that we have a victory in a world filled with trouble and sorrow? Jesus. We have Jesus. Access to the God of all creation. Verstaan, die een wat die binne dele van jou aan mekaar gewewe het, die een wat die kleinste stofspikkeltjies en die grootste maane en planete bymekaar gespan het. We have access to the God of all creation. We have the privilege of living and doing life with God. Verstaan, die feit dat jy 'n verhouding met Jesus het, die feit dat jy wat se naam die geleentheid het om 'n verhouding met Jesus in jou lewe, it surrounds you by victory. Dit gee jou die opportunity om in die midst van darkness nog steeds peace te hê, because you have a hope, you have a freedom, you have a love and a peace that can only be found in Jesus himself. So what gives us the right to have victory? Jesus. Jesus is our victory. En ek wil vanaf weer hierdie enetjie lees van Romans 8 vers 37. Yet even in the midst of all of these things, even in the midst of your pain, even in the midst of your suffering, even in the midst of your guilt and your shame and the things you wish that were different, we triumph over them all. For God has made us to be more than conquerors, and his demonstrated love is our glorious victory over everything. What is our victory? Die sacrifice wat Jesus vir ons elke een gemaak het, verstaan? Die feit dat hy op daai dag vir ons dood gegaan het en sy hele lewe gesacrifice het, that gives victory over your life. Die feit dat sy spirit in jou leef, that speaks victory over your life. And no matter what comes, no matter wat lewe na jou kant toe gooi nie, verstaan, you can stand in the hope and the freedom that comes with having relationship with Jesus, because he is your hope, he is your freedom, he is your love, he is your foundation. Okay, dis tipies daai van 'n wyse man bou sy huis op die rots.
Want daai liedjie wat mens altyd gesing het, ek kan nie eers die liedjie heeltemal onthou nie, maar dit is daai van 'n wyse man was 'n huis op die rots en dan die ander een van die sand en dan kom 'n storm en die een wat op die sand is, spoel weg en is chaoties en drama gevuld en als. Maar die oomie wat sy huis op die rots gebou het, sy huis bly staan. And that is the concept of hier is nou al die konsep van dit als. If you build your house, as jy jou lewe, jou hart bou op wie Jesus is, as jy in die vryheid van sy liefde loop, die vryheid van die identity wat jy in Jesus het, as jy weet wie sin jy is en wie jy is in daai ownership bubble, then you can walk in freedom, you can walk in victory, want jou huisie is gebou op die rots, verstaan die wind en die storms kan kom, die sand gaan nie ingee nie, because you are built on a fast foundation, jy is gebou op 'n vaste rots, okay. So, wat sou weer daar val hier goed om. Wat sou weer hierdie is nou 'n song, ons gaan hom nou nie vanaand speel nie, maar jy is meer as welkom om nou hom op YouTube te gaan search en om daar te kyk. Maar ek wil graag hierdie deel saam met die presentation insluit, want dit is my so precious, dit is werklik vir my so precious, wat hierdie song net portray, en die liedjie se naam is Here is My Heart by ICV Worship, and it says, Here is my heart, Lord, have it all, my hands are open, I let it go. I leave behind the things that pull me down. Now, note hierso, I leave behind, it's a choice. You have to choose whether or not you're gonna stay in your pain or your darkness. You have to choose if those things are going to have power over your life. And I leave behind the things that pull me down and I look to you, the Holy One. Your focus, where are you putting your focus? Verstaan, in you I'll stand unshakable, my future now unbreakable. Die oomblik wanneer jy kies om in victory te loop, om in die identity te loop waarvoor jy geroep is nog voor jy gebore is, verstaan die oomblik wanneer jy kies om daarin te loop, then you walk in a future, you walk in a plan that is unshakable and unbreakable because you walk in the plan Jesus has spoken over your life. So come what may, I choose to stay in your love that won't fade away. Verstaan, wat is ons victory? Ons victory is die was dan die sacrifice wat Jesus ons gemaak het, verstaan, die liefde, die oneindige liefde wat God vir ons het. That is our victory. And come what may, verstaan, niks gaan daai victory, niks gaan daai liefde van jou af kan wegvat nie. Dis 'n vers in Romeine, ek dink 8, Romeine 8, daar iewers rond. Maar wat se meer die vers noem al hierdie lys van dinge van wat mens dink mense kan wegvat van die Here af, maar niks kan jou wegvat van die liefde wat hy vir jou het nie. And his love is your victory. His love, the destiny he has spoken over your life, that is your victory. So come what may, I choose to stay in your love that won't fade away. So Jesus, come and have your way. Verstaan, ek dink as ons gefees is met trials en ons gefees is met hierdie seer, dan is dit baie makliker om, verstaan, iets te sê as om iets te doen. Dit is baie makliker om to say you have victory, but it's not so easy to feel it. Veral as mens surrounded is by darkness, veral, verstaan, wanneer dit voel of hierdie darkness in jou lewe overwhelming is, but that's the thing. Darkness blinds you. So you have to choose, are you gonna look for the love and the light and the peace that he has placed all around you? Want dit is daar so. Die hoop en die vrede en die peace en die toekoms en alles wat hy vir jou, verstaan, in mind dit is daar so. You just have to fix your focus. Where are you focusing? Okay, so now that you know that you are surrounded by victory, you have to walk in it. Go walk in it, verstaan? Ek het al baie keer in my lewe dan as ek gefees met hierdie pyn of hierdie seer of wat ook al met my gebeur het en dan weet ek het victory. Ek weet God het planne vir my lewe. Ek weet dat hy lief vir my is. But I simply choose not to walk in it. Soos ek weet as daar ek acknowledge it, maar ek gaan nou my seer voel. Ek gaan nou hierdie seer voel. Ek het vrae in my hart. Dus hierdie is onregverdig. Soos wat is aan die gang? And that's the thing.
Wat se weer, it's once again about focus. Verstaan dis okay om vrae in jou hart te hê. Dis okay om nog steeds deur daai pyn en daai seer te werk. But there is victory spoken over your life, but you have to choose to walk in it. So weet is baie makliker gesê as gedaan. But you know you have victory. You know it. Verstaan as jy dit nog nie weet, jy kom vra vir die Here om vir jou te kom wys die victory wat hy vir jou het. But the moment you know it, you have to walk in it. Verstaan dit help nie net jy acknowledge it nie, because daai is net 'n gedagte in jou wind dan. But there is authority in victory in God. Verstaan jou woorde, jou aksies, se dra meer by as wat jy dink. There's authority in victory. And because you have that victory, you have authority. So go walk in it. Okay. So, soos ek nou gesê het, mense is geneig om te kies om in daai donkerte te bly, te kies om in daai seer, in daai hartseer te bly. But I want to encourage you to be brave. Break the hold of pain and darkness. Break the hold pain and darkness has over your life. Want die ding is, you choose how long pain is gonna have power over your life. Verstaan, Chanel het ook hierdie een ding vir ons een keer gesê, van niks in hierdie lewe het enige betekenis, behalwe die betekenis wat jy daaraan heg nie, verstaan, dit is hetzelfde met die pyn en verstaan, die trials wat ons face. Die enigste betekenis wat krag het in daai situasie is die betekenis wat jy daaraan gee. So, waar staan jy in jou lewe? Verstaan, kyk jy nou hierdie situasie uit 'n plek van seer en donkerte, of kyk jy na hierdie situasie wat jy face uit die perspektief van, okay, maybe God wants to show me something in this. Miskien is daar iets wat ek moet grasp nou, wat my gaan dra my toekoms, wat iemand anders te gaan help eendag in die toekoms, but I have to grasp it. I have to choose out of which perspective ek hierdie situasie uit gaan kyk. So be brave, break the hold the pain and darkness has over your life. Jy het die autoriteit om dit te doen, want jy is 'n kind van God. Verstaan? No darkness can overcome the light that is within you, that is working through our wat binne vanuit jou uitwerk nie. No darkness can overcome that. So be brave, walk in the authority that has been spoken over your life and break that stronghold pain has over you. Want op die einde van die dag het pyn absoluut geen vashou op ons lewe, tensy ons dit toelaat om vashou in ons lewe te hê nie. So, lekker. Weer eens net nou daai ander slide. You are a conqueror. You are a light in the midst of darkness. You are surrounded by victory. En omdat jy 'n conqueror is, omdat jy 'n light in the midst of darkness is, omdat jy surrounded by victory is, kan God jou storie gebruik. Hy can use what the enemy meant for evil and he can turn it for good. Verstaan, hy kan jou storie gebruik en vir mense wat in donkerte loop, 'n lig skyn. Your story can become the light for those who are in a land of deep darkness. Verstaan? Your story can become the light that cannot be overcome. And that's enough because you become a vessel for the light darkness cannot overcome. Jy word lig, jy word Jesus. Wel, dit klink bietjie wild as mens dit so sê. Maar verstaan, Jesus se identity, wie Jesus is, word wie jy is. Verstaan, sy identity, wie hy is, word ingeweef in jou karakter en die manier hoe jy mense hanteer, die manier hoe jy mense liefhet. En stadig maar seker word jy 'n wessel van light in die darkness around you. Stadig maar seker word jy die lig wat darkness nie kan overcome nie, because you stand on a foundation built on God's love. You stand on a foundation built upon the relationship you have with God. Okay. So James 1 vers 2 tot 4 sê, my fellow believers, when it seems as though you are facing nothing but difficulties, see it as an invaluable opportunity to experience the greatest joy that you can. For you know that when your faith is tested, it stirs up
in you the power of endurance. And then, as endurance grows even stronger, it will release perfection into every part of your being until there is nothing missing and nothing lacking. Ek het eendag hierdie quote gelees van Jesus ontmoet jou waar hy is, verstaan, hy ontmoet jou in jou donkerte, hy ontmoet jou in jou pyn en jou seer, maar hy los jou nie daar nie, verstaan, daar's 'n destiny en 'n plan wat oor jou lewe gespreek is, wat nie net vir jou is nie, maar die mense om jou ook, verstaan, a light in the midst of darkness. Jesus wants you to be a light in the midst of darkness, but for that to happen, you can't stay in your darkness, verstaan, jy kan nie in jou seer en dit wat met jou gebeur het, bly nie, because that is only going to chain you to your old identity. Verstaan die oomblik wanneer Jesus sy lig in jou lewe inbring om die darkness wat jou surround te overwhelm. Die oomblik wanneer dit gebeur, kry jy 'n nuwe identity. You become a new creation. En ons dinge wat die Here in jou hart wil kom implementeer, in jou hart wil kom plant en in jou lewe laat groei, but those things can only happen when you let go of your old identity, when you let go of the old shame, when you let go of old, verstaan, guilt wat jy voel. En die ding is, dit wat jy gedoen het in die verlede, dit het absoluut niks te doen met dit wie jy besig is om te word nie. Ja, dit het bietjie van 'n invloed daarop, maar dit het geen krag op wie jy besig is om te word nie, because you are a new creation en God wil dit 'n realiteit maak in jou lewe. Hy wil hê jy moet besef that there is more for you than the pain that you are feeling there now. There is more for you as die donkerte waarin jy voel jy so vassit. And that is the thing. He is busy perfecting you. Yeah, he is busy perfecting you in who you've always been made to be. It will release perfection into every part of your being until there is nothing missing and nothing lacking. En dit is die joy wat ons kan hê in pyn. Dit is die joy wat ons kan hê in trials. Because we are busy being redefined. Verstaan, ons is besig om geskep te word in dit wie ons altyd gemaak was om te wees. En die ding is, ons kan so baie keer dit wat reeds in ons lewe gebeur wegbid, dit wat reeds veronderstel is om ons te groei en ons te maak wie ons altyd gemaak was om te wees. Ons is so geneig om dit weg te bid, want ons dink, okay, danger, hierdie kom nie van God af nie, dis chaos, soos nee, hierdie nee. En dis die ding, seer kom nie van God af nie, hy stuur nie goed in jou lewe om jou seer te maak nie. But he will use what the enemy meant for evil and he will turn it for good. Maar die ding is, ons het ook 'n keuse daarin, verstaan? Are you gonna allow God to use what the enemy meant for evil or turn it for good? Of gaan jy toegee aan hierdie overwhelming gedagtes, aan die chains wat hierdie seer in jou lewe veroorsaak? Gaan jy aanhou sit daaraan? Die Here kom wys my eendag hierdie prentjie. Hierdie was nou al 'n hele lang rukkie terug, net toe ek begin het saam met Jesus Journey. Hy kom wys my hierdie prent van 'n man wat in 'n tronksel sit. En die man het chains om sy arms, maar die ding is, hierdie chains is los van die mure af. Die tronksel is oop. Soos die ou kan letterlik net opstaan en loop. En hierdie chains is al so geroes, verstaan, dit is al so lank op hom, dat dit al geroes is. Maar omdat dit al so geroes is, kan hy letterlik net sy arms oplig en dit gaan afval, dit gaan verkrummel, dit gaan breek. And that's the thing, Jesus kom wys my in daai oomblik dat daar dinge is in my lewe wat ek toelaat om myself te chain, om myself captive te hou. Maar al wat ek hoef te doen is net opstaan en daar uit te loop. En daai dinge het nie meer krag oor my lewe nie. Daai dinge het nie meer die authority om my captive te hou nie. Daai dinge het nie meer die authority om my in 'n tronksel te hou nie. Because the one who has a says, die een wat 'n sê oor my lewe het, se woord is baie meer veel kragtiger as die een wat eens 'n woord oor my lewe gehad het, verstaan? Die oomblik wanneer jy God toelaat in jou lewe, is sy woord bo dit alles. Wat hy sê goes. Verstaan, Reneshke het eendag 'n session gedoen van, if God says it, I believe it and that settles it. En dis die ding. If he says it, it's gonna happen. But you have to choose whether or not you're gonna walk in what he has spoken over your life. Jy kies whether or not jy
hierdie seer, hierdie dinge wat met jou gebeur, hierdie dinge van die verlede, of selfs dinge wat jy nou mee deel. Jy kies hoe lank hierdie goed krag en seer en verstaan suffering in jou lewe gaan veroorsaak. You choose what meaning those things have in your life. So jy kan kies hierdie ding waarmee ek deel, hierdie seer waarmee ek deel. Gaan ek nou toelaat dat dit my net verkrummel, dat dit my aanhou gaan captive hou, dat dit my aanhou verstaan gaan neerdruk in 'n situasie waar ek net kan opstaan en uitloop, want dit is die vrede wat God oor ons lewe spreek, verstaan, jy kan uit hierdie seer uit opstaan en loop, jy kan hierdie seer in jou lewe gebruik om jou te groei, om jou, verstaan, te vorm in die mens wie jy altyd gemaak was om te wees. And that's the thing about perspective. Dis waar fokus weer inkom. Van watse perspektief, uit watse fokus kyk jy hierdie seer? So, yeah. For you know that when your faith is tested, it stirs you up. It stirs up in you the power of endurance. En die ding is ook, ek het nou die dag stry ek bietjie met die Here. Toe sê hy soos, Here, ek het geloof in U, maar hoekom moet ek hier al hierdie goed gaan wat my geloof toets? En dis die ding, as geloof nooit getoets gaan word nie, dan hoe weet jy is dit reg? Hoe weet jy die geloof wat jy het, is reg as dit nooit getoets gaan word nie? So weer eens, moenie die konsep misverstaan nie. God stuur nie pyn en seer in jou lewe in nie. Hy stuur nie goed in jou lewe in wat jou straf of verstaan wat spesifiek daar is om jou seer te maak nie. Dit is nie wie hy is nie, dit is nie sy hart nie, dit is nie sy karakter nie. But he will use those things in your life. Hy kan daai goed gebruik in jou lewe om jou te vorm, om jou te redefine, om jou op te bou. But you have to choose whether or not you're gonna accept that offer of nie. Wat is nou 'n ander lekker praktiese voorbeeld is, waar is my prentjie? Laat ek hom seker hier teken. Ek dink nie julle gaan regtig iets kan sien nie, maar verstaan, kan julle die blokkies sien? Soort van. Dis bietjie skrabbelrige blokkies, maar dis daar. Verstaan, hierdie blokkies kan dinge in jou lewe verteenwoordig, wat daar is om jou seer te maak, dinge wat jou laat val, wat jou laat struikel, obstacles in jou lewe. But you choose whether or not those things are gonna be obstacles or stepping stones. Verstaan? Gebruik die obstacles in jou lewe om stepping stones te wees. Use those things to build you up, to teach you endurance, to test your faith. And in the house of being redefined, you can have joy, you can have freedom, but you have to choose to walk out of the darkness. You have to choose to stand up ten spyte van die seer wat jy voel en te glo en ander te vertrou that what God has for you is more. Wat God vir jou in store het is more as wat jy ooit kon dink. Okay, so dit is die einde van PowerPoint. Wat se weer, ons gaan nou 'n worship song speel. Hy is so 7 minute lank. Ek dink nie ons gaan die hele enetjie speel nie. Ons gaan nou gou kyk. Maar wat se naam? Die liedjie se naam is Fear is not my future. En dit is graag wat ek wil hê julle moet hiermee uitstap. Verstaan? Die dinge wat God vir jou beplan het, die dinge wat God vir jou in store het, it doesn't involve fear. Perfect love casts out all fear. But you have to choose whether or not you're gonna walk in that freedom or not. So, ek weet nie of julle in die musiekvideo gesien het nie, maar wel in die lyric video, dis donkerte gewees oralse, maar in die middel was daar soos 'n reghoekie en vir my dit soos 'n deur gelyk, vir my dit werklik is 'n deur gelyk. En wat se naam, in the midst of darkness, there was a door of hope, there was a door of light. En dis hoekom ek jou nou wil vra, are you willing to open up that door and step into the light and the future and the hope and the peace and the love that God has for you? So ja, dit is ek. Dit is lekker, dit was interessant. As enigiemand iets het om te share, is julle meer as welkom. So ja, goeie. Waarom sal ek dalk ietsie share? Ek dink iets wat definitief ek was vanaand net weer die mind aan die begin van laas jaar, ek dink is nou wat's nou April. Ek kan nooit onthou Maart of ek dink dit was Maart of dalk Mei, word die mekaar tussen die twee. Maar anyways,
'n jaar terug. Was ons aangehou in ons huis en ek het 'n keuse gehad wat ek moes gemaak het. Gaan ek in die omstandighede bly van ek gaan vrees my lewe as ek elke keer in die huis instap. Ek gaan vrees vir die land waarin ek bly of gaan ek kies om na Jesus toe te draai en te wees van weet jy wat? Ek gaan nie vrees nie want ek weet nog steeds wie is my God, want hy het ons nog steeds beskerm in daai tye. Hy het ons nog steeds veilig gehou. Ek meen die testimonies wat daar uitkom as ek 2 kan noem vir julle op 'n stadium het hulle die geweer teen my broer se kop gehou en hulle die sneller getrek en die geweer het nooit afgegaan nie. Die tweede testimonie wat uitgekom het is dat een van die geweerskote het millimeters weg van my pa se voete af getref. So die bullet was soos millimeters weg van sy voete af gewees. Dit het hom nie eens geraak nie. Ek meen is 2 testimonies wat I have no doubt dat die Here betrokke is hiermee nie. Soos no doubt. Jy kan my nie convince nie, ons dink daar's net jy kan sê nie. Soos ek is vasoortuig. Because I know want ek weet wie God is en ek weet dat hy sy kinders altyd beskerm. Maak nie saak wat die vyand wil doen nie. So vanaand het my regtig weer remind van as ek nie gekies het om daar te bly nie, I had a choice to not stay in the fear but to look out of the fear en om die victory daarin te sien van die testimonies, hoe God ons beskerm het. Om weer te sien wie regtig wie daai mense is, wie die Here in jou binnekring sit. Ja, ek meen daar is nog 'n testimonie van die Here het mense om ons gesit wat ons uitgehelp in daai tyd. Ek meen ons almal se laptops, ons almal se fone, ons almal al die TV's, alles was gesteel. En iemand leen vir ons toe nou 'n TV, iemand leen vir ons fone wat ons gou vinnig kan gebruik want die insurance wat flippend lank om hierdie goeder uit te betaal. So terwyl ons gewag het vir die insurance en vir die laptops en al die goeders was daar mense gewees wat ons uitgehelp het. En weer eens ek sien net hoe die Here werk in daai mense se harte om ons uit te help. So ja. Dit is wat ek het ons deel as enigiemand nog iets wil deel. Okay. Wat se naam dankie aan elkeen wat hierso was vanaand. Was regtig vir my lekker om met julle met my hart te deel en alle ander lekker goedjies. Ja, dit was 'n voorreg. Daneska, ek gee weer oor aan jou om al die admin goedjies te doen en dan ja. Melissa, dankie vir jou hart, dankie vir jou obedience om regtig net te hoor wat die Here wat op sy hart is, want ek is seker dit pas perfek in elke liewe een van ons boksies in van wat die Here wat ons moes gehoor het vanaand. So dankie vir jou obedience, ons waardeer dit en dit was regtig 'n powerful woord. Ek is opgewonde vir om te sien om testimonies te hoor van wat dit in elkeen van ons lewens beteken. Vinnig 'n paar admin goedjies wat ons kan afhandel is social media. Ons is op social media, YouTube, die sessions word opgelaai. Ek is bewus dat ons 'n bietjie agter is met ons YouTube video's. Ek vra om verskoning. So as jy dit op YouTube kyk en jy luister nie wel die recording nie, ons is besig om dit op datum te kry. Dit is op pad. Ons laat weet julle op die groep sodra dit op YouTube is. YouTube, Instagram, Facebook. Ons nog nie op TikTok nie, maar dit may soon be a reality. En dan Pinterest waar so daar ook maar net 'n paar goedjies opgeshare word. So wat ook al jou comfort zone is van social media, ons is 10 daarop behalwe TikTok. Maar ons sal dit begin. We will make something happen. Anderstens, jou gebedsversoeke kan jy vir ons deurstuur. Ons wil graag saam met jou bid. Dis vir ons verskriklik lekker om saam met jou te bid en saam met jou in te tree. Ons is hier vir jou. Ek sê altyd ons sal 2 die oggend wakker word vir jou. Ek is seker ander leaders ook. No doubt. En ons wil regtig net saam met jou celebrate. Ons wil saam met jou vertrou en bid vir daai breakthrough. So WhatsApp ons, bel ons, gaan mal, net wat jy wil, ons is daar vir jou. Testimonies, deel dit asseblief met ons. Ons wil graag hoor wat die Here in jou lewe gedoen het, want jou testimony kan iemand anders se testimony wees. So jou testimony kan 'n breakthrough wees in iemand anders se lewe. So vertel dit, laat weet ons en dan kan ons kyk hoe ons dit kan release. Dit hoef nie 'n video te wees nie. Jy kan ook net vir ons een tik op WhatsApp en dan kan ons kyk wat ons kan doen om dit tot buite by die ander mense te kry. Cool, dis van my kant af. Dis ek. Dankie Melissa, dankie span. Dankie dat jy gejoin het hierdie week. It was good. Ons sien julle volgende week weer. Bye.